Sekerlik een van die moeilikste dinge op aarde is om iets wat vir jou kosbaar is op te offer, om dit prys te gee. Veral as dit iets is waaraan jy baie hard gewerk het, iets waarop jy met reg trots kan wees, iets wat jy dalk oor jare opgebou het. Paulus skryf vir die gemeente in Filippi, hy het voor so 'n keuse te staan gekom. Hy sê hy was 'n onberispelike en vooraanstaande Jood, en as daar nou een mens was wat vir hom 'n plek in die hemel kon uitpresteer het, sê Paulus, dan was dit hy. Maar dit was die ou verbond, en die hartseerste van alles is, dat God die ou verbond nooit eers so bedoel het, of so bedryf het nie. Dit was die verwronge idee van eie geregtige mense soos die fariseers, wat gedink het, hulle is beter en vromer as enige ander mens op aarde, en hulle verdien dit om hemel toe te gaan. Klink dit vir jou hoegenaamd na God se hart? Daarom kom stel Jesus die hele situasie eens en vir altyd reg met sy koms na sy mense toe, al sy mense. En soos Johannes dit in sy goeie nuus stel, so lief het God die wêreld gehad. Maar deur die genade van God, skryf Paulus in Filippense 3 vers 8 en 9 so, ek beskou alles wat voorheen vir my 'n bate was, as waardeloos. Want om Christus Jesus my Here te ken, oortref alles in waarde. Terwille van hom het ek alles prysgegee en beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry en een met hom kan wees. Vrygespreek, nie omdat ek die wet onderhou nie, maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee, omdat 'n mens in hom glo. Het jy dit raak gelees? Paulus sê, hy het dit prys gegee, hy het dit gelos, dit opgeoffer, dit agtergelaat. En daarom mag hy maar van ons verwag, soos hy skryf daar in Romeine 12 vers 2, laat God julle verander deur julle denke te vernuwe. Die Heilige Gees vernuwe ons. Paulus sê, hy maak ons splinternuut. Maar dit help net mooi niks, as jy soos die blindes van Galasië en Filippi, nie jou ou verbondsbates wil prys gee nie. As ek en jy enigsins probeer vashou aan uiterlike dinge of prestasies of my eie pogings, dan gee ons Christus prys, in plaas daarvan om alles anders prys te gee. Dit is in wese die keuse waarvoor ons gestel is. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U deur die goeie nuus van U woord ons oë oopgemaak het vir genade, vir U liefde. Dankie Here Jesus, dat U ons vry gemaak het, werklik vry. Help ons om vas te staan in daardie vryheid. En help my ook om alles wat vir my enigsins na 'n bate gelyk het, prys te gee. Terwille van U Here Jesus, beskou ek alles as verlies, om U as my enigste bate te kan hê. Ek bid dit in U naam alleen. Amen.